Geografie, graad 7, les 1. Ons gaan vandag kyk na die struktuur van die aarde. Hoe lyk die aarde, waaruit bestaan die aarde? Nou, op en selfs onder die oppervlakte van die aarde is daar altyd beweging. Daar is voortdurende beweging in die atmosfeer wat vir ons reën, wind, storms en sonnige dae bring. Met ander woorde, nie net in die aarde self, diep in die aarde self nie, maar ook in die atmosfeer is daar die heeltyd voortdurend beweging. Nou selfs die grond onder ons is voortdurend aan die beweeg en dit verander met verloop van tyd. Ongelooflik. Jy staan op die aarde, jy sien die aarde, maar jy besef nie dat daar die hele tyd beweging is oral nie. Die beweging van die rotse onder ons verklaar ook hoe berge ontstaan het en waarom aardbewing en vulkane voorkom. Dit is as gevolg van die beweging van die aarde. Ons gaan nou sien waaruit die aarde bestaan. Nou kom ons kyk, daar het ons nou het ek 'n tekening vir julle van die aarde en die verskillende lae. Kom ons kyk. Planeet aarde bestaan uit lae, rotse of gesteentes en hierdie gesteentes is nie altyd net altyd solied nie. Nee, en hy verander soos die hitte en die druk verander. Verander hierdie gesteentes en party is nie net solied nie, hulle is ook gesmelt. Hulle is soos gesmelte rots. Nou kom ons kyk 'n bietjie. Buitekant het ons die aardkors. Dan die aardkors is omtrent so 30 km dik. Dan kry ons die mantel onder die aardkors kry ons die mantel. Die mantel is so 3000 km dik. Dan kry ons 'n binnekern, 'n binnekern van so 450 km en 'n buitekern van so ongeveer 2900 km. Nou kinders, jy kan sien dit is 'n redelike groot spul. As jy nou kyk, buitekant die aardkors, onder die aardkors die mantel, dan kry jy 'n kern, 'n binnekern en 'n buitekern in daai volgorde. En elkeen het sy dikte, sy verskillende diktes. En daaruit bestaan die aarde. Kom ons kyk 'n bietjie. Die totale radius van die aarde, onthou nou 'n radius loop van die middelpunt na die buitekant toe. Dit is die radius. 'n Middellyn is jy wat die sirkel dwars deurvat, né? Nou die radius van die middelpunt af na die buitekant toe is so 6380 km. Is 'n lekker dik spul, né? Jep. Nou, kom ons kyk na die aardkors. Ons vat hulle so stuk vir stuk. Aardkors, dit is die buitenste laag van die aarde. Dit is soos 'n korsie om 'n snybrood, né? Die buitenste laag van die aarde. Natuurlik is die dunste laag van die aardkors, dit is die dunste laag met harde rots. Die aardkors is die dunste onder die oseane en natuurlik die dikste onder die hoë berge. Jy kan ons nou dink 'n berg is hoog, so die aardkors is daar die dikste en die dunste onder die oseane. Goed. Die temperature wissel so van 1200 grade Celsius en dan is daar 'n spesiale stukkie wat hulle die Mohol noem. En dit is die grens tussen die kors en die mantel. Onthou nou, jy kry die kors aan die buitekant, hy's maar so 30 km dik en dan kry jy die mantel. Nou tussen die kors en die mantel is die Mohol wat hulle van praat. Goed. Die aardkors wissel so 6 tot 60 km dik. Met ander woorde die dunste onder die oseane, né, en die dikste onder die berge. Nou kom ons kyk na die mantel. Hy is die volgende.
aardkors buitenom, dan kry ons die mantel. Nou, die mantel onder die aardkors is daar een dik laag zwaar en baie warm rots, wat die mantel genoem word. Goed, so hy is zwaar, dik, warm rots. En die mantel is so 3000 kilometer dik, laag tussen die kors en die kern, en die boonste laag van die mantel bestaan uit harde rots en die oorblijvende deel uit semi-gesmelte rots, so lavaspul, ne, so semi-gesmelte rots. So die boonste laag van die mantel harde rots en die oorblijvende laag so semi-gesmelt. Nou, temperature van 5000 graden Celsius, dis baie baie warm, veroorzaak konveksiestrome. Nou, konveksiestrome, as jy nou gekyk het in wetenskap, het jy onder andere konveksiestrome gedoen. Nou, konveksiestrome beteken, as jy warm word, dan stijg die warm water en die koue water daal, ne? En hy veroorzaak een stroom. Nou, so veroorzaak hierdie temperature veroorzaak konveksiestrome onder in die mantel. En die rots binnen in die mantel beweeg. Die rots begin beweeg, die semi-gesmelte rots, as gevolg van die konveksiestrome. Nou, kan jy dink, daar moet probleme kom, ne? Oh yes, daar gaan ergens gaan iets moet beweeg. Nou kom ons kyk een bietjie. Die kern onder die mantel, ons het nou gekry aardkors, mantel, nou kry ons die kern. In die kern het julle gesien, kan ons verdeel in 'n binnenkern en 'n buitenkern. Nou goed, onder die mantel en dieper na die middel van die aarde lê die buitenkern. Dit bestaan uit nikkel en yster wat so warm is dat het vloeibaar is. Jo! Nou, die binnenkern is ook van nikkel en yster, maar is een solide laag vanweer die hoë druk van die ander laag. Jy kan nou dink die ander laag het nou druk op die binnenkern, so hy is solied, maar die buitenkern is so warm dat dit, die nikkel en die yster, vloeibaar is. Hy is vloeibaar. Die kern het temperature van tot 5500 graden Celsius, is ontzettend warm. En dit is die gevolg, met ander woorde, wat ons gesê het, die konveksiestrome in die mantel, wat die aarde laat, daar is beweging van die vloeibare rots. Nou gaan ons kyk hoe hier die aardkors beweeg, die buitenste gedeele. As gevolg van die konveksiestrome onder in die mantel, beweeg die aardkors. Kyk 'n bietjie hierna. Nou, tektoniese aardkorsplate van die wêreld, die hele aardkorskinders, is soos 'n legkaart. Hy is nie solied nie, hy bestaan uit verskillende dele, wat eintlik los is van mekaar. Ons praat van tektoniese aardkorsplate. Nou, die aardkors bestaan nie uit een stuk nie. Dit lyk soos een reusachtige legkaart met verskillende dele. Soos een legkaart in mekaar pas, so is die aardkors met verskillende dele, pas hy so in mekaar. Elke stuk word een tektoniese aardkorsplaat genoem. Nou, daar is 7 aardkorsplate, grootes, en 'n aantal kleiner tektoniese plate. Nou, ons gaan nie kyk na die kleiner tektoniese plate nie, ons gaan kyk na die groot, 7 groot aardkorsplate. Nou, die tektoniese plate bestaan uit soliede rots, en elke plaat is duisende kilometer groot, en hy dryf eintlik op hierdie semi-vloeibare massa in die mantel. Kry nou die idee, kinders. Jy die aardkorsplate of die aardkors in die buitenkant van die aarde, en hy lyk nou soos 'n legkaart,
En hy is los van mekaar, maar hy pas ook teen mekaar en hy dryf eintlik op die vloeibare massa onder hom. As hy dryf hy op hierdie magma onder hom. Nou, daar moet beweging wees. Die warm gesteentes in die mantel beweeg in stadige strome. Onthou jy ons het gepraat van die konveksiestrome. Want dit word deur hitte diep in die aarde aangedryf. OK? Nou, die plate beweeg teen verskillende snelhede en in verskillende rigtings. Jy kan ons nou dink hierdie sewe groot tektoniese plate. Hulle beweeg in verskillende rigtings en teen verskillende snelhede. En hierdie beweging van hierdie aardkorsplate is so tussen 3 en 5 cm per jaar. Nou dit klink verskriklik min, maar dit is eintlik as jy nou dink aan die aarde en hierdie massiewe sewe groot tektoniese plate, is dit eintlik baie. En dit partykeer gevaarlik, né? 3 tot 5 cm per jaar. Nou kom ons kyk die tektoniese plate, die verskillende tektoniese plate. Daar kan jy sien as ek nou gepraat het van 'n legkaart, hoe lyk hy? Daar is die Noord-Amerikaanse plaat. Hier is die Suid-Amerikaanse plaat en julle moet hom ken. Dan het ons die Stille Oseaan plaat wat hier nou aangaan, want onthou net die wêreld is rond, né? Wat nou daar aangaan. Dan kry ons hier die Afrika plaat. En hier die Eurasiese plaat, hierdie massiewe ene hierso. Dis die Eurasiese plaat. Daar lê hy. Okay. Dan kry ons die Indo-Australiese plaat. En ons kry die Antarktiese plaat hieronder. Die verskillende plate, tektoniese plate van die wêreld. Nou kan julle sien hoe pas hulle in mekaar. Hoe pas hulle in mekaar, né? En daar het ons die sewe tektoniese plate. Nou, kom ons kyk na die soorte plaatbewegings van hierdie plate, van hierdie tektoniese plate. Ons het mos nou gesê hulle beweeg. Nou daar is verskillende bewegings. Kyk 'n bietjie mooi. Sommige plate beweeg weg van mekaar af in verskillende rigtings, soos die Suid-Amerikaanse plaat en die Afrika plaat. Daar sê hy beweeg weg. Die Suid-Amerikaanse plaat beweeg daai kant toe en die Afrika plaat beweeg hierdie kant toe. O, probleem, nou maak hy 'n opening in die middel. Waar plate wegbeweeg van mekaar af, word nuwe land gevorm. Met eintlik waar word eintlik nuwe land gevorm, né? Goed. Hulle beweeg weg van mekaar. Dan kry jy 'n tweede beweging. En dit is sommige plate beweeg na mekaar toe, soos die Eurasiese plaat en die Stille Oseaan plaat. Daar het jy die Eurasiese plaat en hier het jy die Stille Oseaan plaat. Hulle beweeg nou weer na mekaar toe. En kyk wat gebeur as hulle na mekaar toe beweeg. Hulle stoot eintlik tot teen mekaar vas. Nou moet jy weet, wat gebeur nou as hierdie twee plate teen mekaar kom en hy beweeg teen mekaar, né? Ergens moet hy oplig of ergens moet iets gebeur of die een moet onder die ander ene inbeweeg en die ander ene bo-oor. En dit is waar ons natuurlik nou jou aardbewings kry en waar jy jou vulkane kry wat uitpop boontoe en al hierdie tipe goed. Eurasiese plate en die Stille Oseane plaat wat na mekaar toe beweeg. En dan kry jy 'n trog en 'n vulkaan kry jy daar. Dan kry jy waar twee plate na mekaar toe beweeg is daar verlies vir aan land. Met ander woorde land word eintlik die een beweeg onder die ander ene uit of hulle stoot teen mekaar op of dit word vernietig soos wat die een plaat onder die ander ene in beweeg
terug in die mantel in. Jo, kinders, dit is baie gevaarlik, né? Ja. Dan kry ons 'n derde beweging, beweging 3. Op sekere plate, plekke, skuur die aarde se plate verby mekaar. Soos die Noord-Amerikaanse plaat by die San Andreas fout. Nou 'n fout is 'n skeur in die grond. Daar kan jy sien is die twee plate, die Stille Oseaan plaat en die Noord-Amerikaanse plaat en hulle skuur by mekaar verby. So hulle skuur so by mekaar verby. Nou kan jy dink aan daai aardbewing wat daar ontstaan is, daai twee plate by mekaar verby skuur, né? Nou 'n fout is 'n skeur in die rotse waaruit die aarde se kos bestaan. Daar is nou 'n skeur in die rotse en dit is die soos byvoorbeeld 'n voorbeeld daarvan is die San bekend as die San Andreas fout of skeur. Waar die twee plate dan by mekaar verby skuur. Nou, kinders, daar het jy nou die 7 aardkorsplate, jy het die 3 verskillende bewegings, jy het die aardkors, die mantel, die kern wat bestaan uit 'n binnekern en 'n buitekern met die magma of die lava onderin, en die plate wat eintlik dryf op hierdie magma en wat dan nou skuur en wat aardbewings en vulkane veroorsaak. Ek hoop jy het hierdie ene geniet. Well done.